Dit is weer eens tyd vir ons lesstudie vandag. En ons het begin met 'n nuwe kwartaal. En dit is vir my 'n voorreg om hierdie lesse met u saam deur te gaan. Ek gebruik hierdie les op PDF op die oomblik. Totdat ons later boekies bekom het en my gebed is en my wens is dat elkeen van u 'n lesstudie sal kan ontvang. Het sy of wat nou elektronies is en of wat nou met papier is. Ek hou van papier in my hande. Ek moet kan skryf, ek moet kan blaai. Maar elektronies so goed werk net so goed. Mag die Here vir u seën dat hierdie Sabbatoggend en die bespreking van die nuwe kwartaal se lesstudies vir u ook verrykend sal wees soos wat die vorige kwartaal was. Weereens is ek jammer dat ons nie kan saamgesels nie, dat ek nie kan terugvoering kry van u af nie. Maar ek glo dat die Heilige Gees in die gedagtes vir u sal genade gee, soos dit nodig mag wees daar waar u as enkelinge, miskien as gesinne, miskien as een of twee wat vriende is met mekaar kan wees om hierdie lesse saam met ons deur te gaan. Mag die Here vir u seën. Kom ons doen 'n gebed saam voor ons die woord van die Here open vandag. Liewbare Koning Jesus, my gebed is dat u die skrifwoord vir ons sal oopmaak in die nuwe reeks wat vir ons gegee is. En mag ons in hierdie kwartaalse lesse net soveel vreugde vind en kennis vind en dit meer leef soos ons met die vorige kwartale en die ander jare gedoen het. Here, seën vir ons as 'n kerk in 'n besonder, seën vir die individue wat hierdie program oralster in die dele van die wêreld besigtig en wil gee dat hulle harte ook verfrissel word deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan begin met die lesstudie. Waarom getuig? Nou, ek gaan so 'n bietjie vorentoe gaan in die les eers. Die kwartaalse lesse sê vir ons vriendskappe vir God. Ons kan skryf vriendskappe met God. Dan verander die betekenis. Ek het een ding wat ek agtergekom het die afgelope tyd is dat die oomblik wat 'n mens sekere sleutelwoorde in 'n teks verander, dan verander die betekenis. En wanneer ons Bybelse eksegese doen en wanneer ons die lesstudie self bestudeer, gaan jy agterkom dat dit dikwels die geval is dat as ons enige deel van die les verander, dan verander die betekenis. Ek het ook vir u gesê in die vorige lesstudie dat as u die les lees en as u die les luister, dan gaan u twee verskillende boodskappe kry. En dit is goed as 'n mens albei kan doen met tye. Ek het nie besef verlede week met die aanbieding van die les en met ook die erediens wat daarna gevolg het, dat ek 'n groot deel van vandag se les met u deurgegaan het nie. As u nie vandag se les verstaan nie en om mis vir een of ander rede, dan kan u gerus verlede Sabbat se erediens gaan kyk. Want u gaan 'n groot gedeelte, indien nie die hele gedeelte, van hierdie week se les in verlede week se boodskap vind nie. En dit dien ook as 'n voorbereiding vir u gedagtes dan. Die vreugde van betrokkenheid by sending, en dit my vraag is altyd, is u betrokke by sending? Baie van ons is nie aktiewe evangeliste nie. Ons het nie die gawe van die Heilige Gees ontvang waar ons evangeliste is nie, want daar is so gawe in die Nuwe Testament soos u kan weet. Maar inherent is elkeen van u as u 'n gelowige is, 'n evangelis, want u gaan getuig en ons les hierdie week gaan oor getuienisse. Die opsteller van die les is Dr. Mark Finley, die visiepresident van die Wêreldkonferensie en hy die portefeulje wat hy beklee is evangelisasie. Nou ek het 'n baie interessante dokument wat uit 'n paar bladsye bestaan wat 'n opsomming is van Dr. Mark Finley se aanbiedinge by Sedawen tydens sy twee van sy aanbieding in Suid-Afrika. En hy het vir ons opleiding gegee vir 'n week en ek het daardie op video materiaal vasgeneem en ek het dit oorgeskryf vir u in 'n PDF vorm. En ek gaan dit met u deel as deel van die lesstudie bespreking. Want ek glo daar is mense wat aktief evangelisasie doen en u wil graag daardie dinge met mekaar deel. Die hoofopskrifte van hierdie kwartaalse lesse het ek vir u op die skerm geplaas. Dit is waarom getuig, oortuigende getuienis, week 2, die krag van persoonlike getuienis. Om mense deur Jesus se oë te sien, gebedskrag, voorbereiding vir ander,
Dan week 5 getuienis, bemachtiging deur die Gees. Week 6 onbeperkte moontlikhede. 7 om die woord met ander te deel. 8 om te dien soos Jesus gedien het. 9 om een gesindheid vir sielredding te kweek. Klein groepies, noem 10 te same en betrokken. Om jou verhaal van Jesus mee te deel is 11 en een waardevolle waarheid aan die wereld is 12 en een geloofsprong vir Christus is week 13. Ek lees in Wikipedia toe ek Dr. Mark Finley sy naam intik, dat hulle sê dat hy was een van die eerste tele evangelisatie mense gewees, television evangelist. En het is hoe ons om geleer ken het, een man wat in sy leven die dinge van God bestudeer, hy is nie meer een jong man nie, is baie ouer as ek, maar nog steeds is hy vurig in diens van die Here. Vriendskappe vir God, ek wil graag daar begin. Jy weet, baie keer lees ons nie die begin dele van ons lesstudie nie. Hierdie gedeeltes wat vooraf geskrywe staan, het vir u, daar is die opsomming wat ek vir u gegee het, en dan begin daar een verhaal wat vir ons die agtergrond van die kwartaalse lesse opsomming gee. Ek wil vir u graag bekendstel aan die agtergrond van hierdie kwartaalse lesse, sodat u in daar die beeld kan kom van die totale lesstudie self. Die eerste ding is, natuurlijk, vriendskappe vir God, die vreugde van betrokkenheid by sending is die hoofdthema van hierdie kwartaalse les, soos ek nou vir jy so pas gesê het. Maar dan, spesifiek in die inleiding, sê dit vir ons, sending is hoofsakelik Godse taak. Sending is Godse taak. Hy span al die hulpbronne van die heelal in om ons planeet te red. Jy mag deel wees van die proces waar God die ingespan het, maar God is verantwoordelik vir die redding van hierdie wereld. Goed, ons taak is om saam met God te werk, om met vreugdevolle gees hand by te sit in Godse reddingstaak. En is dit nie lekker om saam met iemand te werk, nie vir alles jy nie die verantwoordelikheid hoef te dra daarvoor nie. Die derde punt is, ons word medewerker saam met God. Dit is 'n vennootskap. Ons noem dit in ons taal rentmeesterskap. Hy is een rentmeesterskap. Ons kerk wereldwijd het een thema aanvaar, TMA, soos hulle sê, Total Member Involvement, totale lidmaatskap, betrokkenheid noem ons dit in Afrikaans, en ek het oor die jare julle stapel boeke wat ek van die wereldkonferentie en van die Unie af en van die divisies af gekry het oor evangelisatie. En ek het baie van die dokumentatie in 'n geskrewe vorm opgesom vir u. As u belangstel, kan ek dit met u deel. Ek gaan dit nie met u noodwillig deel nie. Ek het gesê, ek gaan Dr. Mark Finley se werk met u deel, maar daarvandaan gaan ek uittreksels daaruit neem, soos wat hierdie kwartaal vorder. En ek hoop dat u dit sal baat vind. Ek gaan aan. God plaas nie in elkeen van ons 'n begeerte na homself nie. Nie net nie, maar hy stuur ook die Heilige Gees om ons nader aan hom te trek. Ek het vir u in Sabbatse gedeelte wat verby is gesê, sonder die werking van die Heilige Gees kan u niks doen nie. En as daar een ding is wat ek agterkom, soos wat ek ouer word en soos wat ek verder gaan, ek het op een stadium in een van die boodskappe vir u gesê dat, en ek wil graag hierdie met die net so kortliks deel. Soos wat ek ouer word en aangaan, weet as een mens vorder op jou lewenspad, dan begin jy sekere begaafdhede ontwikkel, jou karakter ontwikkel, jou talente ontwikkel, jou menseverhoudinge ontwikkel, en jy is veronderstel om beter te word in wat jy doen. Ek wil vir jy sê dat soos wat ek ouer word, is my afhanklikheid in die bewuswording van my tekortkominge toenemend meer in my bediening as ooit van tevore. Toe ek jonk was, het ek baie moed gehad, ek het baie krag gehad om dinge te doen. Ek sê nie, ek het minder nou nie. Wat ek vir u sê is, dat die kere wat ek op my knie staan en vir die Here sê, Here, ek weet nie wat om te doen nie, en ek het die hulp nodig, word nou meer. En ek dink dit is reg. Een van die leraars het een môre toe bel vir my, toe sê hy vir my, Andrei, ons was goeie vriende, hy sê vir my, ek voel so onwaardig om
op die kansel te gaan staan. En ek het vir hom gesê, daar is nie 'n beter gevoel wat jy kan hê nie. Die oomblik wat 'n mens voel, jy is vol van jouself en jy het baie bravade en jy dan is jy nie geskakel met God nie, maar as jy jou behoefte besef aan die dinge van die Here, sal die Here jou invul. En ek moet vir jy met vreugde in my hart bely dat die kere wat ek in 'n onvermoë gevoel het, was die kere wat ek die mees suksesvolste, as daar so iets is, boodskappe kon lewer, wanneer ek leeg van myself was en die Heilige Gees my kon volmaak. God plaas nie net in elkeen van ons begeerte na homself nie, maar hy stuur ook die Heilige Gees om ons nader aan te trek. Sê die Here nie self dat ek sal, wanneer ek van hierdie wêreld verhoog word, allemaal na my toe trek nie. Voel jy aangetrokke tot die dinge van die Here? Is daar dinge wat met die hart spreek as die lesstudie aan die gang is? Is daar dinge wat met die hart spreek as daar boodskappe gelewer word? Praat die Here met u as u die woord van God oopmaak en in sy verse lees. Is daar verse, het ek vir gesê van die vorige gesprekke, wat individueel met u praat, wat die vinger van die Heilige Gees na u toe wys en sê, hierdie is vir jou bedoel. Dit is my wens altyd dat u daar die pitkos uit die werk van God uit sal uithaal. Die vierde punt is, ter verlossing van die mens het God die eerste stap gedoen. Vergeef my maar die spelfoute, ek sien hulle nou eers. God sê in Johannes hoofstuk 16, julle het my nie gekies nie, ek het julle gekies. God neem die initiatief, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun, sy enige gebore seun gegee het en gestuur het vir ons. Geliefdes, die initiatief om hierdie wêreld te red, kom van God. Voordat ons lewe vir Christus gegee het, het hy ons reeds verlossing deur sy dood geskenk. Ek haal alles hierdie uit die insopgawe uit van die lesstudie, as jy dit nie gelees het nie, en ek hoop jy gaan lees dit. Ek som het vir jou op. Toe ons nog vyande was, was hy reeds ons vriend. In verlede week se les het ek vir jou gesê, die Here het ons gekies toe ons nog sondaars was. Hy het nie gekyk na wat ons is nie, en daarom sê die Bybel, kom soos jy is. Moet nie eers gaan regmaak en dan wil kom nie. Goed, ons is nog besig met die inleidende gedeelte van die les. Die hooftrekke van hierdie week se les is Sabbat, waarom getuig, Sondag, God gegewe verlossingsgeleenthede, Maandag, om Jesus te verbly. Dis my interessante onderwerp. Dinsdag, gee en groei in Christus. Woensdag, getrou aan Christus se opdrag. En dan donderdag, liefde as drijfveer. De Vrydag is 'n opsomming van die week se les met hooftrekke wat jy kan gaan lees vir jouself. Goed, die G-tekst sê 1 Timoteus 2 vers 3 en 4 en ek wil u uitnooi om te blaai soontoe sodat u daardie teks by die hand kan hê. En ek het vir u gesê van tevore in die vorige studie in die boodskap dat u moet maar altyd 'n pen en papier naderhou, want ek gaan dinge met u deel wat ek glo die Heilige Gees u gedagtes gaan gee en u gaan dit wil neerskryf. U sal nie my glo hoe vrugbare tuin, preektuin is 'n boodskap van 'n ander persoon nie. Ek is lief om na boodskappe te luister. Ek is lief om te luister na die, u sal nie glo nie, ten spyte van dat ek die lesstudie met u deur gaan nou en met baie van u deel. As Sabbat môre aanbreek en nou is die tyd wat dit aangebreek het vir u alreeds, want ek noem hierdie opname wat ek gedoen nou in die nag voor die tyd. As Sabbatoggend aanbreek, is my werk klaar, terwyl ons dit op hierdie platform met u deel. En dan gaan sit ek en dan gaan kyk ek lesstudies wat ander leraars aangebied het en ander individue aangebied het, want ek wil sien wat hulle sê van die les, ek wil van hulle leer. En ek sit baie keer en ek skryf neer en ek plaas gedagtes in my kop, want ek leer. As ander mense besig om te studeer die Bybel uit, is my gedagtes baie besig. So ek het sit nooit sonder 'n pen en papier nie. En ek wil u aanmoedig, leer hierdie gewoonte aan as deel van die leefskool van verlede kwartaal se lesse. Goed, ek wil net iets kyk. My recording het afgeskakel. Goed, ek gaan weer aan. 1 Timoteus 2 vers 3 en vers 4. Hierdie kom by die Nuwe Afrikaanse Bybel uit, sien ek. So is dit goed en aanneemlik vir God, ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Nou die opstellers van die les gebruik sekere vertalings, want sekere vertalings sê wat hulle wil sê. Nou pas op daarvoor.
Ek het vir u gesê van tevore dat u moet luister wat die Bybel vir u sê. U moet nie gaan soek vir iets wat pas by wat u wil sê nie. Maar hierdie is 'n goeie vertaling ook. En hy bring 'n besonderse element uit wat van die ander vertalings dalk nie uitbring nie. Ons gaan hom so 'n bietjie ontleed en die van u wat nie die beeldmateriaal sien nie, wil ek aanmoedig om te kyk na die PDF formaat wat ek vir u gestuur het. Druk hom vir jouself uit voor die tyd of heel elektronies op 'n rekenaar, ergens of op 'n selfoon, as jy beide kan doen, as jy na die audio alleen luister. So is dit goed en aanneemlik vir God. Die woord aanvaarbaar het ek hier bygeskrywe as 'n opskrif. Wat beteken dit as dit goed en aanneemlik vir God is? Ek sê baie keer en ek hoor mense bid dit en ek sê dit self soms. Ons vra die Here dat ons aanbidding vir hom aanneemlik sal wees. Sal die Here hom aanpas by ons standaard? Aanvaar God ons soos ons is? Ja. Maar hy los ons nie soos ons is nie. Die Here sê, kom na my toe soos jy is. Moenie eers jou lewe regmaak nie, want dit gaan te lank vat. Dit gaan 'n leeftyd vat en jy gaan dan nooit kom nie. Het ek al vir jy gesê van tevore. Kom soos jy is, maar jy gaan nie bly soos jy is nie. Die evangelie van Jesus Christus verander 'n mens. En dis waarom ek vir jy gesê het in verlede week se les, jy moet daardie les elke dag bestudeer. Sabbat, Sondag, Maandag, Dinsdag, sodat jy saam met die lesstudie kan groei en elke week bietjie vir bietjie in heiligmaking verander. Ons het baie klem geleë op regverdiging en heiliging in die vorige lesse. Ons gaan weer aan hierdie konsepte raak. Die dinge vloei in mekaar in soos 'n legkaart. Tweede punt, ons moet opkom na die standaard van God. Belangrik vir my dat jy moet verstaan dat God gaan nie sy standaard verlaag om by die mens aan te pas nie. Ons moet in lyn kom met God. As jy wil met God bemoeienis maak, moet jy na sy standaard toe opkom. En daar's maniere hoe jy dit doen. God verander nie. Die Here het in die boek Samuel gesê, God verander nie. Tweede punt in die geheue teks. Soos dit goed en aanneemlik is, het ons klaar gedoen. Nou sê ek, God ons verlosser. Vir God ons verlosser. Nou wat beteken die woorde God ons verlosser? U sal agterkom, ek is besig met die eksegese van die teks. Dit is nie baie diep eksegese nie, maar dit sal voldoende wees vir die lesstudie. U kan baie dieper gaan dinges. Nou vir die mense wat taalkundig is en wat in die Griekse taal inkrap, ek noem dit so want daar's mense wat gaan krap in hierdie dinge en hulle doen dit nie altyd omdat hulle wil dinge weet nie. Hulle doen dit om foute vind met die boodskap wat ons lewer. Het ek daar die Griekse verwerking ingesit in die woordsleutels, sodat hulle kan sien waarheen ek gaan. Hierdie woord wat gebruik word, is 'n woord wat Jesus Christus beskrywe. Dit praat van God in die algemeen, en dan gaan dit oor na Jesus toe. Jesus is ons verlosser. As dit praat van die verlosser, weet ons dadelijk van wie die Bybel praat. Maar daar mag plekke wees wat dit praat van die Heilige Gees of van die Vader. En in die studie wat ek gedoen het, het ek agtergekom dat die titels van God wisselwerkend gebruik kan word in die Bybel. En hierdie teks sê dit vir ons, vir God ons verlosser. Met ander woorde, dit is een saamgestelde begrip. Jesus is God en hy is ook ons verlosser. So dit praat hier in primêr van Jesus. Het gebruik in die Grieks die woord theo en dit is sonder die artikel of sonder die lidwoord. Met ander woorde, dit kan verwys na enige een van die drie eenheid, die Vader, die Seun of die Heilige Gees, dit praat van die drie enige God, maar omdat dit bykomende informatie is, praat dit van Jesus, want hy is die verlosser. Johannes 6 vers 37 is op die skerm wat sê, al wat die Vader my gee sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie, want ek het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Nou sê vers 39, en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. Met ander woorde, die derde gedeelte, alle mense moet gered word, net Jesus red terloops, hy is die enigste een wat red, maar hy red alle volke, nasies en tale. Hy red nie die Jode nie, hy red nie net die Adventiste nie, hy red nie nou die drie engel boodskappers nie, hy wil elkeen red, ongeag van die taal, as hy na hom toe kom. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die Jode gehaat, is dit wat die tekst sê?
Want so lief het God die wereld gehad. Die wereld bestaan uit verschillende mensen uit. Openbaring 14 vers 16, en ek het een andere engel in die middel van die lucht zien vlieg met de eeuwige evangelie om te verkondigen aan die bewoners van die aarde. Het is een versamelnaam. En aan alle nazi's, niet net sekere nazi's, niet die joden, niet die beeldspraak van Jesaja, die vyeboom wat in die wingerd staan. Die wingerd is Godse wereld waaruit al die nazi's in het, en die joden is die vyeboom wat in die middel staan. Alle nazi's en stamme en tale en volke, met andere woorden, terwijl die Heere een baie specifieke doel gehad het vir die Joodse volk in die Oud Testament, het hy een bepaalde doel vir die kerk in die Nieuwe Testament, maar verlossing is nie beperkt tot die Jode of tot die kerk nie, die verlossing is vir alle mense moet gered worden. Die vierde gedeelte van die tekst, daar mag ander dinge ook wees, ek gaan dit nie uithaal nie, kennis bring ons in contact met God, en tot die kennis van die waarheid moet kom. God wil hê dat u moet insa hê in wat gebeur in die evangelie. Johannes 1 Johannes 2 vers 3 sê, en hieraan weet ons dat ons hom ken as ons sy geboeie bewaar. Met andere woorden, een van die methodes om God te leer ken, is om sy geboeie te bewaar, want daarin sien ons God. 2 Timotheus 3 vers 15 sê, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken. Ek het vir jy laas week gesê, dis wat vir jy gesê het, vir hierdie week sy les in eredienst het baie van hierdie week sy dinge ingaan. Dink aan jou skepper in die dag van jou jeug. Jy moet jy kinders die dinge inskerp. Moet nie vir jy self sê, jy kinders is te jong om te verstaan nie. Ek het my kinders geleer praat, deur vir hulle die Bybelverhale te lees en die stories van die Bybel te vertel. Hulle eerste woordeskat was in godsdienstige lijn gewees, saam met die ander dinge wat ons vir hulle geleer het. Dat jy jou van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. As hierdie tekst sê, a kennis van die waarheid kom, beteken dit dat jy moet dit inskerp, ek dink nou aan Deuteronomium 6, wat sê, jy moet dit skryf op jou deurkosyne, op jou mure van jou huis. Jy moet dit doen wanneer jy gaan lê, wanneer jy staan, wanneer jy opstaan, wanneer jy wandel. Met ander woorde, jou dagelikse gang, in die ochend en die aand, Daniel het 3 keer 'n dag in sy binnenkamer gegaan, vir die weekse boodskap, en met die Here gepraat, in gebed. Het u gebedstye deur die dag, of is u beperk tot 1 of 2 geleenthede deur die dag? Johannes 14 vers 7 sê, as julle my geken het, sal julle my Vader ook geken het, en van nou af ken julle hom, en het julle hom gesien. Het u die Vader gesien? U het nie die Vader gesien nie. Maar ons het Jesus gesien, het ons hom fisies gesien? Nee, ons het hom gesien in sy woord. Die gees van die waarheid wat die wereld nie kan ontvang nie, met ander woorde, die Heilige Gees werk in ons, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Die gees van die waarheid. Die Heilige Gees se werk is om die waarheid aan u te openbaar. Die Bybel sê baie duidelik in die boek Johannes, hy sal julle na die hele waarheid lei. En daar is tekste wat impliseer dat hulle wat soek sal vind. Die openbaring tekst sê baie duidelik, soek en jy sal vind. En daardie tekst het ek van tevore vir gesê, klop en vir jou sal oopgemaak word, soek en jy sal vind. Die Griekse taal is interessant, in Afrikaans kom dit nie deur nie, maar dit is 'n aanhoudende, as jy klop, dan hou jy aan klop, dit sê hou aan klop tot jy antwoord kry, hou aan klop tot iemand oopmaak, vra totdat jy geantwoord word, soek totdat jy vind, met ander woorde, jy doen dit nie eenmaal en dan gee jy op nie. So jy moet voortdurend soek in die woord van God na die waarheid. Goed, waarom getuig, Sabbatse gedeelte, mense om mense in contact met hulle verlosser te bring. Hoekom getuig hier? Kom ons kyk. So, net so vannig, ek wil nie vir jy Griekse les gee nie, want ek of jy Hebreëse tekst in hierdie geval nie, die woord Anna, jy spreek om, die Hebreëse taal het moeilike uitsprake, Ghana, en om iets te besigtig, in die algemeen om iets op acht te slaan, dit wil sê, jy gee jou aandag. Die woord getuig sê, gee aandag.
die woord getuig sê by implikasie, jy moet daarop reageer, so in die getuienis en in die getuig, omdat daar is die persoon wat getuig en dan is daar die daad van om te getuig, ons praat van beide in hierdie geval. By implikasie, jy moet daarop reageer, getuig deur uitbreiding, met ander woorde praat daarvan, jy moet getuienis vat en jy moet dit uitlei, jy moet vertel waaroor dit gaan. As jy by jou tuin gaan staan en vir mense jou tuintjie wys, my vrou het nou tuintjie begin, want sy geplant het, sy gaan kyk elke dag, en as ek daar kom staan, en vertel sy vir my wat sy nou geplant het, en hoekom, wat het nou begin groei, en hoe groot hulle is, sy brei uit, sy getuig. Spesifiek, om te sing, om te skree, om te getuig, om aan te kondig, met ander woorde, daar is 'n verbale komponent, jy kan nie net met jou lewe getuig, jy kan met jou lewe getuig, ek het baie vir u gesê van tevore, u moet vir Christus getuig, en as dit nodig is, kan u iets sê ook. Met ander woorde, deur ons voorbeeld, deur ons werke moet ons getuig. Om rekenskap te gee, om antwoord te gee, is van die woorde, en daar is vier verskillende woorde in die Hebreëse teks, ek wil nie by almal gaan net stil sien, die woord shama, om intelligent te hoor, met ander woorde, jou attentie is gehoorsaamheid. Om aandag te gee, om bijeen te roep, om mee te deel. So getuig is om my mense op mekaar te bring. Om inhoud te oorweeg, met ander woorde is Bybelstudie, om ywerig te verklaar, met ander woorde energiek te evangeliseer, om te verkondig, om te rapporteer, om 'n geluid te maak, om te verstaan. Al hierdie konsepte is ingesluit in die tweede woord, shama, wat ook getuig beteken. Die derde Hebreëse woord is die woord ayet, om bondig te maak, akstrapte getuienis, om 'n opname te maak, met ander woorde, jy som dinge op, en jy gee dit vir mense in 'n bondige vorm. As jy getuig, vertel jy nie 'n lang story nie, jy kom tot die punt. Dis als definities, die yada, technisch, om getuienis te wees, of om te getuig, goed, dis genoeg daarvan. Getuie, wat is getuig? Getuie, 'n persoon, of getuienis die daad? Is jy 'n getuie? Het jy observasie gedoen? Het jy gesien en gehoor die evangelies begin deur te sê ons is ooggetuies van Jesus se lewe, ons het gesien wat hy doen, ons het gehoor wat hy doen, ons het ervaar wat hy gedoen het, want ons het saam met hom belewe. Met ander woorde, ons het 'n ondervinding soos Hosea 4 vers 6 en die vorige teks het ek vir gesê vers 12 is verkeerd. Dit is Hosea 4 vers 6, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Het u gesien wat die Here doen? Het u gehoor wat die Here doen? Hoe dink jy die mense die moed gekry om na Jesus te kom, die malaatses? Hulle die getuienis van andere wat genees was gehoor en die kriteria opgeweeg, watter maatstaf gebruik Jesus om mense te genees? En toe hulle agterkom dat Jesus nie rang gebruik nie, dat hy nie gebruik rykdom nie, dat hy nie gebruik klassescheiding nie, dat hy nie gebruik ander dinge nie, dat hy laat enige een wat kom, kan na hom toe kom, toe hulle die vrymoedigheid gehad te kom, maar hulle moes dit eers gehoor het, toe Matteus by die tolhek gesit het, dink jy hy het die eerste keer sommer net, ek het vir jy gesê, hy het by Johannes die Doper die boodskap ontvang, hy het besluit om daar die waarheid aan te neem, maar hy het nie geweet hoe om het te doen nie, en nou sit hy by die tolhek en hy luister na die getuienis van mense wat verby stap, wat vertel van Jesus, en die begeerte kom in sy hart, en die gebed in sy hart is, Here, ek wil ook deel, ek wil ook vir Jesus volg. En toe stap die Here by hom verby en sê vir hom, volg my. Die gebed en die versigtiging van sy hart het gekom deurdat hy die getuienis van mense gehoor het. Miskien sal mense op grond van wat u vertel en wat u lewe en wat ek lewe, besluit om die Here te volg. Die tweede punt moet dit wees daarso, nadat jy dit versigtig oorweeg het, het jy 'n gevolgtrekking gemaak. Met ander woorde, jy moet die dinge van God ontleed. Jy kan nie net vir mense die rou materiaal gee nie. Dit moet in jou gedagtes, ek het vir jy gesê in die vorige boodskap, dat 'n preek moet ryp word in jou gedagtes. Jy moet hom oorpeins, jy moet hom belewe. Ek kan nie 'n preek preek as ek hom nie geleef het nie. En dit is waarom ek so baie preke uitwerk, maar een kies in die einde van die dag, wat die Here op my hart lê. Jy gaan dieselfde ervaar. Jy gaan nie vir mense kan vertel nie. Ek luister eendag na 'n prediker, ek weet nie of hy 'n leraar was nie, ek kan nie, hy was te klein gewees. Ek het wetenskap op skool gehad en die persoon het 'n illustrasie in sy boodskap gebruik in die wetenskap en het die reënboog gebruik as illustrasie en toe begin hy dinge daar sê en agterna toe sê ek vir myself, hierdie man weet nie waarvan hy praat nie. Hy het nie gaan navorsing doen oor die wetenskap nie, hy praat nonsens. Ekskuus dat ek het so stel in 'n kerkaanbieding, maar ek het sy getuienis nie aanvaar nie.
Geliefdes, as u wil hê die mense moet u as 'n geloofwaardige getuie beskou, moet u die woord van God leer ken en u moet weet waarvan u praat. U moet dit gaan ontleed. U moet dit versigtig oorweeg, is die konnotasie van die woord getuig. Jy gee verslag, 'n opsomming, 'n bondige demonstrasie. Jy kan nie 'n lang relaas, as 'n persoon op sy sterfbed lê, kan jy nie vir hom die 2300 jaar profesie verduidelik nie. Dit is vir hom in elk geval van geen belang nie. Ja, ek wil nou nie voorbeelde gee nie. In evangelisasie gaan ons hierdie kwartaal bespreek metodes van evangelisasie. En ek gaan met u deel die dinge wat ek geleer het en ek gaan met u deel die dinge wat ek by andere geleer het. En ek gaan by u leer wat u gedoen het in evangelisasie. Jy getuig met jou teenwoordigheid of met jou afwesigheid, het ek in die vorige lesse vir u gesê. En ek het vir u aanhaling gegee die boekie Koning van die Eeuw wat sê dat die Here kyk na die plekke waar ons is en die plekke waar ons nie is nie. Is ons nie waar ons moet wees nie? Of is ons waar ons nie moet wees nie? Jy getuig met jou stem, jy skree, jy roep uit met energie, jy is luid. Die Bybel sê, jy moet die vrymoedigheid wat 'n groot waarde is, moet jy nie wegwerp nie. Daar die vrymoedigheid het die konnotasie van 'n geluid wat jy maak en 'n entousiastiese geluid. U moet opgewonde wees oor die evangelie, as u baie teemrig en dooierig praat en traak my nie agtig, asof dit nie u lewe raak nie, gaan mense in u getuienis nie. My pa het van my gesê, toe ek 'n jong man was, toe ek werk gesoek het, ek het verskeie stadiums in my lewe was ek werkloos gewees, hy het vir my eendag gesê, jy moet jouself verkoop aan die mense, toe sê ek, maar ek is nie so mens nie, ek is 'n introvert, ek is klein in myself, ek is hoe Saul was toe hy begin het, hy gaan kruip weg tussen die meelsakke of die dinge, toe hy hom koning wil maak. Ongelukkig het hy later te groot geword vir homself. My pa het gesê, gaan verkoop jouself. En ek het dit moeilik vir hom, ek het agtergekom, as ek dit nie kan doen nie, en ek kan dit nie oortuigend doen nie, gaan ek nie 'n werk kry nie. Goed, u moet die evangelie verkoop aan mense, en u moet vir hulle bewys, dat hulle vir u werk. Hulle vertel die verhaaltjie van 'n man wat 'n verteenwoordiger was. Hy het penne verkoop, en hy het die maatskappy direkteure oortuig in 'n vergadering dat hulle almal daardie spesifieke pen wat hy gehad het moes koop. En toe hulle nou by die tekening van die kontrak kom, toe gebeur daar interessant, dus daar nie 'n pen op die tafel nie. En hulle soek 'n pen om die kontrak te teken. En die man haal 'n pen uit sy sak uit. Die verteenwoordiger. En die pen wat uit sy sak uithaal is nie die pen wat hy aan hierdie mense wil verkoop nie. En die direkteur vra vir hom, maar hoekom gebruik jy nie die pen wat jy aan my wil verkoop nie? En dat die transaksie gekanselleer. Nou ek dink die verhaal vertel vir u wat ek vir u wil sê. Die evangelie wat ons aan mense verkondig, moet ons ook red. En as die evangelie van Jesus u nie gered het nie, en as die evangelie van Jesus u nie aangeraak het en u opgewonde gemaak het nie, en as u Jesus nie aangeneem het as die persoonlike saligmaker nie, moet u nie probeer om 'n verkoopsman te wees met die evangelie van Jesus nie. Want evangelis is 'n verkoopsman wat die dinge verkoop. Jy moet dit punt nommer 5 demonstreer met jou lewe. Geliefdes, is u 'n demonstrasie van die barmhartigheid? Ek het dit weer week se les en ek gaan deur hulle net vinnig gaan met u. Die evangelie moet aangebied word nie as 'n lewelose teorie nie, maar as 'n lewende krag wat die lewe kan verander. God wil dat die ontvangers van sy genade getuies van sy mag moet wees. Kom uit Koning van die Eeuw, bladsy 826. Gelykenisse van Christus, almal wat Christus as persoonlike saligmaker aanneem, moet demonstreer dat die evangelie waar is en dat die krag het om lewe te verander. U moet kan getuig dat geloof werk. U moet kan getuig dat u sondelas afgelê het en vergifnis ontvang het en nou 'n nuwe mens is. Gelykenis van Christus, bladsy 271, almal moet simbole wees van wat dit vir die wêreld gedoen kan word. Hulle moet voorbeelde wees van die reddende krag van die waarheid van die evangelie. En vir hierdie week se les, almal wat tot die liefde van Christus verordineer is, is verordineer om vir die redding van hulle medemens te werk. Nie almal kan dieselfde plek in die werk vul nie, maar daar is 'n plek en 'n werk vir almal, bladsy 273. Die laaste genade boodskap, bladsy 386, aan die wêreld gegee moet word, is 'n openbaring van sy liefdevolle karakter. In hulle eie lewe en karakter moet hulle
openbaar wat die genade van God voor hulle gedoen het. En ek het vir julle gesê wat ek daarmee bedoel. Kom ons gaan aan. Hooftrekke van Sabbatmiddag, dat elke kostbare mens op sy liefde sal reageer. Dit is Godse liefde. En genade sal ervaar deur sy gees. Die twee sleutelwoorde in daardie gedeelte wat die lesstudie se opskrifie uitkom, is dat jy moet reageer en jy moet sy genade aanvaar. Reageer op Godse liefde, aanvaar sy genade. Dit is die deel wat jy moet doen. Deur sy gees getransformeer sal word, gaan die teks voort, en vir die koninkryk gered sal word. Dit is wat God doen. God doen in ons iets deur heiligmaking. Hy transformeer ons in verlede week se boodskap. Dit is God wat ons in sy koninkryk red. Dit is regverdigmaking. Dit is God wat God vir ons doen en wat God in ons doen. Sy liefde versit alle grense is nog 'n gedagte uit die les uit. Wat is mense grense? Ouderdom is 'n grens. Ouderdom is 'n grens. Ons president het blykbaar in 'n personeelsvergadering vir die mense gesê dat as die ekonomie nie beter word nie, ek gebruik my eie woorde, en die finansies van die konferensie nie optel nie, gaan hulle dit ernstig oorweeg om alle predikante en werkers wat oor 60 is te vra om op vervroegde pensioen te gaan. Goed, ouderdom is 'n grens. Geslag is 'n grens. Daar is baie diskriminasie teen mans en teen vrouens afhangende van watter kant jy staan. En ek gaan nie daarop praat nie. Ek het in laasweek se les vir u daaroor ook aangespreek. Die Bybel erken dit nie. Punt. Etnisiteit is nie 'n grens in die Christelike kerk nie, maar dit is in die wêreld. Nasionaliteit is nie 'n grens nie. Kultuur is nie 'n grens nie. Opvoeding is nie 'n grens in die Bybel nie. Stand is nie 'n grens nie. Ekonomiese vermoë en rykdom is nie 'n grens nie. Jou rang in die samelewing, in die sosiale lewe is nie 'n grens nie. Om vir Jesus te getuig is om van Jesus te getuig. Jy kan nie namens Jesus praat as jy nie van Jesus praat nie, sê die les. En ek hoop dat jy die les ook ontleed. Jy moet die lesboekie vat en daardie blaaie, dit wat op Sabbat staan. Ek haal alles hier uit. Nou as jy dit nie gelees het nie, het jy nie goed gelees nie. Nou dit is nie my werk om alles uit te haal vir jy nie. Maar ek wil jy daarop wys dat jy moet hierdie les ook exegeties ontleed. Ek doen dit vir jy sodat jy kan die pitkos uithaal uit die les uit. Ek doen wat die woord getuig sê. Ek ontleed dit en ek deel vir jy mondig mee in 'n opsomming wat die les sê. En ek wil jy met daardie leer sodat jy ook kan gaan en gaan getuig. Getuienis verder in die grense. Liefde versit al daardie grense. Dit is die opskrif wat in Sabbat se gedeelte uitkom. Liefde, hy is die hoofsaak van ons getuienis. Christus. Ons getuig oor die dinge wat hy ter wille van ons verlossing gedoen het, oor hoe hy ons lewens verander het. Ek het vir u gesê in die vorige studie dat u moet daardie FORT formule gebruik, FORT, van Family, Occupation, Religion, Testimony. Die laaste een is jou getuienis. Jy getuig van wat Christus vir jou gedoen het. Jy vertel nie vir mense wat die Here vir jou oupa gedoen het nie. Jy kan dit vertel, maar dit het nie soveel krag nie. Dit is meer waarde as ek vir mense sê, dis wat die Here aan my gedoen het. Wat het ek gebaat daaruit? Dis 'n persoonlike getuienis. Verder, Sabbat se gedeelte, ons getuig ook oor die wonderlike waarhede in sy woord. Is daar dinge wat vir jy uitstaan en wat jy oor opgewonde raak? Deel jy dit met mense? Wat is die dinge wat jy in Facebook met mense deel, die boodskapies? Is dit dinge wat uit die woord uitkom of is dit dinge van die alledaagse lewe? Waarhede wat vir ons sê wie hy is, en wat die skoonheid van sy karakter openbaar. Het jy dit gevind in die les? Wie is Jesus? En hoe lyk sy karakter vir u in die Bybel? Hoekom moet ons getuig nog steeds aan wat jy gedeelte? Wanneer 'n mens egter verstaan wie Jesus is, en jy die wonders van sy genade en die krag van sy liefde ervaar het, kan jy nie stil bly nie. Is dit waar? Wanneer die mens uiteindelik 'n medewerker van God en sy verlossingsplan geword het, beleef jy 'n nuwe soort vreugde
om te zien hoe mensen die Godse genade gered en die zijn liefde getransformeerd wordt. Daar is van ons lidmate in die kerk, als hulle die waarheid aanvaar, wil hulle die wereld omkeer. Ek het vir partij van hulle al gesê, stadig net, jy gaan te vinnig. Ek het al vir u gesê, as ek saam met u werk, sommige van die ouderlinge, as jy moet mense gaan werk en bybelstudies vir hulle gee, vat het stadig. Hulle kan nie tredhou met die geweldige pas wat in jy werk, en ons werk in die vinnige pas in hierdie aanbiedinge, wat ons wel baie sê in min tyd. Vergewe daarvoor. Gaan kyk jy dan twee keer liefster of wat jy iets verloor in die proces. Is daar een vreugde in jy? Ek onthou mense wat ingekom met evangelisatie. Die eerste ding wat hulle vraag is, waar kan ek help? Ek wil deel wees hiervan. Petrus, die boek Petrus, nie Petrus, die, ja, okay, 1 en 2 Petrus. Die gulden reel. As ons betrokken is by die evangelie van Jesus, sal het ons help om Godse natuur deelagtig te word. Het jy die boek in 1 en 2 Petrus al bestudeer kritisch? Dis wat ek gekry het in hom uit. My laatste examen in Grieks was oor die boek Petrus. Ek moes daar die eerste hoofstuk ontleed en hom verklaar. Om Godse natuur deelagtig te word en ons sal makkeliker karakterbou bewerkstellig. Ek het vir jare geprobeer om my karakter te verander en heiligmaking te ervaar. Toe lees ek die boek Petrus, toe kom ek achter, as ek by die dinge van God betrokken is, word ek op 'n natuurlike wyse verander deur aanskoue en deur betrokkenheid. Geliefdes, as u saam met 'n span werk, begin u die dinge doen van daardie span. As u saam met die span dink, begin u die dinge dink van daardie span. So raak betrokken by evangelisatie, persoonlike evangelisatie, publieke evangelisatie, kerk evangelisatie, daar is ook so ding soos gesins evangelisatie. Ek het 'n hele boek daaroor. As jy belangstel. Ons sal deur aanskoue en betrokkenheid verander word. Dis wat die boek Johannes vir my sê. Ons word deur aanskoue verander, deur die aanskoue van sy werke. U kan nie die dinge van Jesus aanskou en onveranderd deur die lewe gaan nie. Dit moet u raak. God gee verlossing, sondagse gedeelte, verlossingsgeleenthede eerder. Die teks Romeine 10 vers 14 sê, hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? Paulus praat interessant hierop. Hoe kan hulle hom in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Romeine 10 vers 14. Hoe kan u die evangelie verkondig en getuig vir Jesus as u Jesus nie ken nie? As ek Jesus nie ken nie? As ek nie 'n pad met hom saam geloop het nie? In die vroeë jare toe ek 'n jong seun wat was daar 'n program op die radio gewees, Check Your Mate, ek onthou dit. Wat hulle paartjies op die verhoog sit of op agter die mikrofoon sit en dan vra hulle vir hulle afsonderlik vrae van mekaar om te kyk hoe goed ken hulle lewensmaats. En ek was nogal verbaas dat baie van hulle nie die routines van hulle lewensmaats ken nie. Die gabe van profesie sê in die boek Adventist Home, dat niemand van ons werkelijk in die binnenkring of in die binnenkamers van die menselike hart en verstand kan indring nie. Net die Heilige Gees kan. So as jy dink, jy ken die lewensmaat, jy ken hom nie. Maar ek wil vir jy aanmoedig, leer vir Jesus ken. Daar is baie van Jesus te sê in die Bybel. Die meeste onsterflike rede, die Fundament of Blessings, as die Engels sê, 'n prachtige sitaat, God sal ons die bevoegdheid en die middele verskaf om sy werk te voltooi. Hierdie is 'n gebed wat ek myself baie vind die laaste 30 jaar bid. Ek het baie vroeg begin hierdie dinge bestudeer. Jy sal nie vir my glo dikwels ek vir die Here vra, Here, ek is in 'n onvermoë nie. Geliefdes, hoe ouer ek word en hoe verder ek in die pad gaan, hoe minder weet ek, lyk dit vir my. Hoe meer is die behoefte? Op een stadium het iemand vir my gevra, as ek die kursus van Helderberg College, die theologische kursus, kon verander, of hulle kon raad gee, wat sou ek vir hulle gesê het? Dat is baie wat ek vir hulle te vertel het. Ek wil vir julle sê, ons word nie ten volle voorberei vir die wêreld buitekant nie. Daar is so baie wat ek moes gaan leer agterna, en ek hoop dat die van die leraars wat nou hierdie program luister en dit besef dat ons moet voortdurend studeer, jy moet studeer, jy moet aan die voorpunt bly, die mense moet jy nie inhaal van achteraf en nie verby gaan nie. As jy een leier wil wees, moet jy voorbly, en dit verg baie werk, dit verg baie werk. Goed, sondagse gedeelte, ek kry uit die PowerPoint aanbieding wat op die internet geplaas is, deur die werking van die Heilige Gees, Handelinge 5 vers 32, dit is ook in die lesstudie, deur die werking van die Heilige Gees. Die vraag is, wat is die vraag? God gegewe verlossingsgeleenthede,
Ek soek u vir geleentheid, wil u weet hoe om te evangeliseer? Die Heilige Gees sal vir u leer en vir u geleenthede skep om mense te ontmoet. As u vir die Here vra, bring mense op my pad, sal die Here mense op die pad stuur, dan moet u iets hê om vir hulle te sê. Dit help nie die Here bring mense op die pad en jy het niks om vir hulle te sê nie. Jy het niks om vir hulle te wys nie. Deur spesiale onvoorsiende omstandighede. 1 Kronieke 16 vers 12. Het al unieke dinge. Ek het al vir myself gesê, as my kar breek en ek moet hom na die technikus toe vat, wie sê die Here wil nie, ek moet met hom praat nie. Dit is nou snaakse ding. My vrou is so iemand, sy praat met allemaal op die straat. Oor enige ding. Maar vooral oor dinge van die Here, as die gesprek in daardie richting gelei word. Deur die natuur, Psalm 19 vers 1, in vorige les het ons het deurgegaan met u, God openbaar om die natuur, in die natuur sien ons die werking van God, dieselfde manier wat plante groei, wat as u een tuintjie gemaakt het in die achterplaas, en u het groentetjies geplant, dan weet u wat evangelisatie is, want die proces is dieselfde, u moet die saad plant, u moet die saad water gee, u moet hom sonlig gee, u moet hom versorg, u moet die bossies uithaal, u moet hom vertroetel, en die ander dinge van hom weghou, u moet hom met kunststof bewerk. Evangelisatie is dieselfde. Deur die lewe en bediening van Jesus leer ons hoe om betrokke te raak by mense. Johannes 1 vers 18. Alhoewel hy al die kommunikasiemiddele kon gebruik, het God ons gekies om die verlossingsplan aan ander te verkondig. Die Here kan spreek soos hy met die berg by Sinaï gemaak het. Hy het gepraat en het geëcho deur die valleie en die mense het sy stem gehoor en hulle sê vir Moses, ons word bang vir God se stem. Praat jy met God en dan vertel jy vir ons wat God sê. Ons wil nie God se stem hoor nie. Verskrikkelijk dat mense uit slavernij kom vir 215 jaar in Egypte gebonde was aan slavernij, wil nie God se stem hoor nie. Dis vir hulle te verskrikkelijk. Is die Bybel vir u te vreeslik om te lees? By een van die evangelisasie veldtocht het iemand my vader gesê, hy het opgehou die boek, my pa het hom al paar keer besoek en hulle het saamgesels en hy was opgewonde oor die waarheid gewees. En toe hy opkom, my pa het hom gaan sien en hom gevra, ek sien jy kom nie meer na die lesings toe nie. Hy sê vir my pa, ja, as ek nie die dinge weet nie, sal God my nie kan veroordeel nie. Want jy begin my dinge vertel wat sê ek my dinge verander en daar is dinge wat ek nie kan verander nie. Ek kan nie my werk verander om Sabbada op te hou werk nie. En daar is ander dinge wat ek nie wil doen nie. Is dit 'n verskoning? Nie verskoning. Hy wil hê dat diegene wat verlossing aanvaar het, dit met ander moet deel. Hy wil hê dat ons dit wat ons ontvang het moet deel en ander geleenthede gee om die ewige lewe te ervaar. Matteus 10 vers 8 is die teks wat ek gaan lees en Jakobus 5 vers 20. Hierdie kom uit die les uit, jy moet dit gaan soek. Jy sal dit vind daarso. Maandagse gedeelte om Jesus te verbly. Hier is my interessante onderwerp. Het jy al een gesprek met die Here gehad? Ek wil nie sê ek is 'n unieke mens nie, maar ek is 'n anderste mens. En ek het dinge, toe ons in die huis was, my ma te bediende gehad wat ingekom het, sy het baie van my gesê, jy is die een kind van die vier wat mal is, want ek hoor jou gedurig met jouself praat. Nou, jy sal nie glo nie, ek praat met myself, ja, ek doen dit, maar ek praat ook met die Here. Daar is dinge wat ek somtijds in my gesprekke met die Here bid, wat ek nie met mense sal deel sommer nie. Ek het al vir die Here gevra in 'n gesprek, Here, wat doen u terwyl u vir ons intree in die hemelse heiligdom? Is daar tye wat u, want u is nog mens, my te verheerlikte liggaam, wat u moeg word en bietjie moet gaan rus, gaan eet, net bietjie 'n breek vat, as ek te veel gestudeer het, of ek is te lank met die boeke besig, wat hier staan nou baie gebeur, dan sê ek vir my vrou, sy sit net so oorkant my, as ons werk in dieselfde vertrek, op die oomblik, ons deel die vertrek, want sy is nie by die werk nie, dan sê ek vir, ek gaan net so bietjie om die blok stap, om my gedagtes weer by mekaar te kry. Stap die Here uit die hemelse heiligdom uit, en gaan stap net so bietjie rond, om sy konsentrasie te verbeter. Nou, hy is God, hy het nie daai dinge nodig nie. Ons les vra, het u al 'n menslike gesprek met God gehad? Here, hoe gaan dit met u vandag? Wat dink jy sou sy antwoord wees?
En ons les vra dit om te bepaal, wat is die vreugde toestand van Jezus? Hoe voel hij wat rein en vlekkeloos is te midden van ons sondige mense? Hoe het hy gevoel toe hy op aarde was? Die koning van die eeuwe sê vir ons wat hy gevoel. Wat maak God blij? Wat is die dinge wat mense blij maak? Verskil dit in die dinge wat God, is daar dinge wat u blij maak? U is blij as u geskenk ontvang. U is blij as mense waardeer wat u doen vir hulle. U is blij as mense onthou u verjaar. U is teleurgesteld as hulle vergeet. U is blij as mense by u kom kuier. Lukas 15 vers 10, so sê ek vir julle, daar is blydskap voor die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. Wat maak God se hart bly? Jeremia 13 vers 17, het jy al ooit gewonder hoe God voel oor die pyn, die leiding, die onreg wat sonde in ons wêreld gebring het? Het jy daai teks gaan opslaan? As die dinge nou in hierdie tyd so verskriklik uit hand uitruk, hoe voel die Here in sy hart? Die hemel is vol verwagting elke keer as ons die evangelie met ander deel, aangesien God gretig is om te sien hoe hulle harte oopmaak en verlossend aanvaar. Ek lees in een van die getuienisse dat die Here ons karakter bou met angs dophou soos wat 'n pa sy kind dophou in sy vordering sien. Ons as ouers hou ons kinders dop om te sien hoe reageer hulle op die dinge van die Here. Hoe reageer hulle op die opvoeding? Wat is die besluite wat hulle maak? Baie keer kom hulle terug as ons teleurgesteld oor wat hulle gekies het. Ons is soms teleurgesteld oor hulle keuses van maats, of ons is bly daaroor. Ons sê vir onsself, dankie Here, my kind doen wat reg is. Die meeste gebede wat ek nog ooit gevra het, wanneer ek by die bidure was van ons bejaardes, by die ouetehuise en by die ander plekke van bijeenkoms, is bid vir my kinders, leraar, bid vir my kinders. Soos wat die kinders die vordering van hulle kinders, of die ouers die vordering van hulle kinders dophou en begeerig is, ek het al vir jong mense gesê, wat wil julle ouers van julle hê? Hulle wil hê dat julle goeie lewensmaats moet kies, wat by die dinge van die Here te doen het. Hulle wil hê dat julle by die Here moet bly, en dat julle moet gesond wees en gelukkig moet wees. Dit wat die boek Deuteronomium sê, wat is die wil van God? By begraf sê ek vir mense, God se wil is dat u moet gesond wees, dat u moet lank lewe, dat dit moet u en die kinders moet goed gaan. Daar is twee tekste wat dit sê in die Bybel. Dit maak God bly. Lukas 15, ek het gelees daar, die smart, daar is dinge wat die Here ongelukkig maak. God het berou gekry dat die mens gemaakt het, sê die boek Genesis. En hy verkort die mens se lewe. Hy sê, daar was smart in sy hart met die sonvloed gewees. Het jy dit gelees in die boek Genesis, hoofstuk 6? Hy het gestop en gehuil, toe hy Jerusalem binnengegaan het met die laaste reis, en hy het gesê, Jerusalem, Jerusalem, julle wat die profete van die Here doodmaak en vervolg het. Hoe het ek nie verlang om julle onder my, soos een hen haar kykens onder my vlerke, in my sorg in te neem nie. Langs die pad na die kruis toe, het Jesus 3 keer gestop, en gaan jy nog die boodskap met die deel, en 3 keer dinge gesê. Een van die dinge wat hy gesê het, is vir die moeders van Jerusalem, moet nie oor my huil nie, huil oor julle self en oor julle stad, dat binnenkort gaan julle deur verskriklike dinge gaan. Hoe het Jesus gevoel toe Judas hom verraai? Hoe het hy gevoel toe Petrus hom verloon? Hoe het hy gevoel toe die ryk jongman wegdraai en bedroef wegstap toe die Here vir hom gesê het, gaan verkoop alles wat jy het, kom en volg my, as jy volmaak wil wees? Sy eie aanvraag. Hoe het hy gevoel oor die disippels se ongeloof? Hoe het hy gevoel toe die Satan teen hom gedraai het in die hemel, en die een wat hy gemaakt het, hom as skepper verwerp het? Daar is dinge wat smart in die hart van God bring. Dra jy by tot die vreugde van Jesus, of dra jy by tot die droefheid van Jesus? Openbaring 21 vers 4, God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie. Want die eerste dinge het verby gegaan, daar gaan die tyd kom waar die Here die droefheid van hierdie wêreld soos 'n boek gaan toemaak. As ek 'n boek het en ek maak daar die boek toe, dan sê ek, ek het klaar gemaak. In een van die rolprente wat ek gekyk het van Walt Disney, is daar 'n verhaal van 'n eienaar wat gesê het, wanneer jy by die laaste hoofstuk van die boek gekom het, in die laaste bladsy, dan maak jy die boek toe. Met ander woorde, as alles verby is, is alles verby, dan gaan jy aan. Die Here sê, ek gaan die boek van hierdie wêreld uiteindelik toemaak,
zodat die herinneringen daaraan niet meer voor ons kan droevig maken. God wil blij wees saam met u, maar daar gaan teerigheid wees. Hoekom gaan daar teerigheid wees? Hoekom gaan daar tranen wees? Is hierdie tranen net tranen van mensen? Openbaring 21 vers 4. Denk je dat wanneer God aan die einde van die 1000 jaar die oordeel moet uitspreek en miljoenen mensen veroordeel oor hulle gekies het om hom nie te volgen, nie, nadat hy verlossing vir hulle verniet en vrygegee het? Denk je dat God zijn hart gaan bly wees en sê, ja, jullie wou nie hoor nie, nou gaan ek lekker kruis en jullie braai in die vuur? Misschien verschuwe my my brutale taal, maar ek denk maar soos een mens. En ons is, ek vind het vreemd soms als mensen hulle verlustig in die leed van andere mensen. Ik zit mij altijd zelf in die situatie. Daar gaan tranen wees van God, want hij het hulle gemaakt. Daar gaan mensen weer van die dag gaan wees nie. Allemaal gaan niet gered worden. Nie. Jezus' vreugde zal niet volkomen wees totdat die verlossingsplan voltooid is nie, en elkeen een kans gehad het om te kiezen. Nie, haal ek uit die les uit. Dinsdag, gee en groei in Christus. Johannes 7 vers 38, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water sal uit sy binneste uitvloei. Dit sluit aan by die opgewondenheid van Jezus, dit sluit aan by die vreugde van evangelisatie, dit sluit aan by die dinge wat die Heilige Gees in ons harte wakker maak as ons die woord oopmaak. Strome van levende water, het jy al een fontein probeer toestop wat uitborrel? Jesaja 58 vers 6, is dit nie die vas wat ek verkies het, dat jylle losmaak die bande van goddeloosheid, dat jylle afval die stroppe van die juk en jylle vry laat weggaan die verdruktes en elke jukstuk en breek nie? Is dit nie dat jy brood breek vir hom wat honger het en die ellendige swerveling in jou huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee en jou van jou eie vlees nie verberg nie? Vers 8, voor ek daar kom, ek het verlede week vir u gesê, baie van u is betrokke by noodledigingswerk. Dit is een vorm van evangelisatie. Die Heere het die mense gevoed en geklee en toe het hy vir hulle gesê, volg my. Een man wat honger is, kan nie vir Jesus volg nie. Vers 8 sê, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspreid en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan en die heerlikheid van die Here sal jou achterhoede wees. En een van die boodskappe van wat ek in die boek Job die tekst aangehaal het, het ek vir u gesê, as dinge swak gaan, dan sê ek vir myself boontoe. Boontoe. Die vreugde van verlossing. Die aanbieding op die internet praat van Paulus' bediening en die vreugde wat die evangelie vir hom gebring het. Jezus' lewe moet door ons vloeien, soos die lewe van Jezus door Paulus gevloeid het. Ons is die kanale van seëning en ek het vir u gesê al van tevore, dat as u geseend en geslaagd wil wees in wat u doen, laat die Heilige Gees u as een kanaal gebruik en door u vloei. Dan gaan u self een seën ontvang en u gaan seker wees dat u suksesvol is. En as die dinge wat u doen in lyn is met die plan van God, is die kans dat God die middelen en die behoeftes sal voorsien baie groter. Dan gaan die bid en die Here gaan sê, ja, dit is deel van my plan, ek wil dit hê. Ek het jou gemotiveer om dit te doen, jy is deel van 'n groter plan. Die verkondiging van die evangelie is 'n seën vir ons. En die prentjies op die internet hierso wys al die dinge wat Paulus gedoen het, hoe die Here hom geroep het, daar waar hy die lig gesien het, hoe die Here hom die hande opgelê het deur Ananias, wat om die blindheid, daai 3 dae geestelike blindheid weggevat het van hom af. Toe hy die geskrifte oorpeins het, die Heilige Gees het verstand verlig het, hoe die engel van die Here aan hom verskyn het, hoe hy gestuur was om mense te gaan bearbeid, het die Here al gestuur na iemand toe? My pa die verhaal vertel dat hy en iemand, ek het die man sy naam vergeet, in Boksburg, voor hy, my pa was een tyd lang nie in die bediening nie, omdat daar nie werk was na hy afgestudeer het. En hy het by 'n kerk aangesluit as een van die lidmate en hy en een van die ouderlinge het op 'n motorfiets geklim en gesê, kom ons ry deur die dorp en waar die gees van die Here vir ons lei, kom ons stop daar en ons klop aan daai deur. Maar dit is 'n baie snaakse ding wat mense doen. En hy het vertel hoe dit hulle by iemand uitgekom het wat op daardie oomblik die Here nodig gehad het. Het hy al vir die Here gebid en gesê, lei my na iemand toe? As hy gebed in die ochtend is om in plan of in lijn met Godse plan te wees, sal die Here vir u lei om deur die ervaring wat u het, een getuie te wees vir sy woord. Glo ek, Woensdag, getrou aan Christus se opdrag. Wat is sy opdrag?
Die verlossing van Satan en sonde bring diensbaarheid goed aan God, moet dit seker wees, en aan ander mense. U is diensknegte. Bedien mekaar. Julle moet mekaar voorgaan in eerbetoning, sê die Bybel. Dra mekaar se laste, het ek vir u, moet al u gedeel in die skrif uit hierdie afgelope tyd. Johannes 8:36, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Getrou aan Christus se opdrag. Matteus 28:19, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ek het laas week vir u gesê, u moet deur die plan van God, moet u Jesus se roepstem aanvaar om verlos te word, met ander woorde, u moet tot bekering kom. Met al die prosesse wat daarmee saamgaan. Tweedens moet u 'n disipel word, u moet leer van Christus, dan moet u derdens 'n apostel word, u moet gestuur word, en as dit nodig is, sal u ook getuig vir Jesus, dit waar ons nou trek. En daardie getuienis mag beproewinge insluit. In die middeleeuwe en in ander tye van die wêreld, en selfs vandag nog, is daar mense wat met hulle lewe boet. Nou die woord martireo in die Grieks, die implikasie van jy word doodgemaak, jou bloed is die saad van die evangelie, dis 'n martelaar, dis wat dit beteken, martireo is 'n martelaar. Nou, ons gaan nie allemaal martelare wees nie, maar ons gaan getuig. 2 Petrus 3:9, God wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom, en bekering en verlossing is die eerste stap, dit is die maatstaf van verlossing en toegang tot die hemel, daarna volg die res. As u lang genoeg lewe, wil die Here hê u moet ook deel wees van die verlossingsplan deur te getuig en te evangeliseer. Matteus 24:14, daarom het hy ons beveel om die evangelie met almal te deel. Hy wag geduldig dat ons daardie opdrag moet nakom. Getrou aan Christus se opdrag, nog steeds Woensdag, uit die les uit, die taak van die Israeliete was om die wêreld voor te berei vir die eerste koms van Jesus. Hulle het miserabel misluk in hierdie poging. Hulle het die evangelie vir hulle self gehou eksklusief, hulle het alle ander nasies uitgesluit uit die proses uit, en hulle het die woord van God nog verdraai met die aanplaksels wat hulle daarin geplaas het, in die seremonies, in die byskrywing van die wet. Die wet van God het so swaar geword, en ek het al vir gesê, die wet kan mens nie red nie, die wet is die tugmeester, die wet is die spieël van God, die wet lei ons na Christus toe, die wet oortuig ons van sonde, die wet kan u nie red nie. U het Jesus nodig. Maar die Bybel is meer as net die wet. Die Bybel is die karakter van God. Die taak van die Christelike kerk is om die wêreld voor te berei vir die tweede koms van Jesus. Met ander woorde, Israel het nie geslaag in hulle werk nie, gaan ons slaag in ons werk. Berei ons die wêreld voor, dat as Jesus kom die volke, dat die mense sal sê, daar is hy vir wie ek gewag het. Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Handelinge 13:47 en Jesaja 49:6 sê die les met ons ontleed. Paulus gee die opdrag van God aan Israel. Wil jy daardie tekste gaan lees? Donderdag, liefde as drijfveer. Want die liefde van Christus dring ons. 2 Korintiërs 5:14-15. Want die liefde van Christus dring ons, omdat ons van oordeel is, dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het, en hy het vir almal gesterf, sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek het. As Christus vir u gesterf het en sy lewe vir u gegee het, hoekom kan ons nie ook vir ons medemens, ons gesinslede en vir onsself werk nie? Ek het ook vir u gesê, vergewe dat ek het so baie herhaal, die evangelie wat ander mense red, moet ons ook red. Die evangelie wat ons verkondig, moet ons ook red. Wat baat het u as u die hele wêreld win en aan die siel skade lei? Wat baat het u in die vorige preek as u deel was van die mense wat die ark van Noag gebou het, maar u het nie self redding gevind in die ark van Noag nie? Die evangelie is 'n ark, is 'n beskutting wat God oor sy mense plaas. As die Here jou God is en as jy hom aangeneem het, het die Vader jou aangeneem as sy kind. Ek gee vir jou opsomming. As die Heilige Gees in jou werksaam is, sal jy gedring word en voel om dit wat in jou is met ander te deel. Dit sal uit jou uitborrel. Jy sal dit nie kan keer nie. As die Gees van die Here jou beetneem,
sal jy dit nie kan keer nie, jy sal wil deel wees. Om te getuig is die manier wat ons uiting gee aan daardie drang van liefde, wat in ons deur Godse inwonende liefde werk. Die les sluit af met 'n gedagte, en ek sê, ek skryf daarby, jy moet 'n verbond van opoffering met die Here maak. Jy moet vir jouself 'n tyd en 'n plek hê. Jy moet vir jouself 'n taak oplê. Jy moet studeer met 'n doel om jouself te bekwam, maar om mense ook na Jesus te lei sodat Jesus hulle kan red. Ek lees vir julle die boek Openbaring 22 vers 17. In die krag van die Gees moet die afgevaardighede die skerte van Christus vir hulle leier getuig. Dit is seker uit die gawe van profesie uit hierdie. Dit kan nie die boek Openbaring wees nie. Goed. Die verlange van die verlosser vir die redding van sondaars is om hulle pogings te ondersteun. Die minsame uitnodiging wat eerste deur Christus gegee is, moet deur menslike stemme opgeneem word en dwars deur die wêreld weer klink word. Laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Dit is die laaste deel wat aangehaal word uit Openbaring 22 vers 7. Die Here sê, neem die water van die lewe verniet. Geliefdes, wat het u gehoor in die lesstudie? Het u ander dinge wat u kon mee gedeel het, as u miskien kon deelneem aan hierdie lesstudie in 'n gesprek? My gebed is dat die les wat die Here vir u geleer het in hierdie week, dat daardie les by u sal bly en vir u sal te hulp snel as u in 'n situasie is wat u vir die Here in 'n skietgebed sê, voor my staan of sit iemand wat 'n behoefte het. Ek hoor die behoefte, hulle dit miskien uitgespreek in woorde, wat moet ek vir hulle sê, hoe moet ek dit doen? Het jy al gebid vir mense, as jy 'n saadjie geplant het, dat die Here sê, Here, ek het iets vir hulle gesê, praat met hulle verder, oortuig hulle dadelik die waarheid is, dat hulle kan deel wees van hierdie boodskap. Iemand het jy geroep uit die wêreld uit, en jy het hierdie evangelie aanvaar. Gaan jy en gaan roep iemand. As elkeen van ons, een persoon, wen vir Jesus in 'n week, of in 'n maand, of in 'n jaar. Hoe lank gaan die evangelie boodskap verkondig word? Geliefdes, tyd loop uit op aarde, en die Here is besig om in genade sy werk te verkort, en die Satan is besig om hierdie wêreld onderste bo te keer soos nooit van tevore nie. Mag die Here vir u seën dat hierdie Sabbat vir u ook kosbaar sal wees. Kom ons bid saam. Heerbare Koning Jesus, Here, my gebed is dat U met elkeen van ons sal wees. Dat U sal wees met hulle wat luister, sodat hulle kan leer om te gaan doen. En as daar van hulle is, liewe Here, wat al reeds opgelei is, wat al reeds in die skool van Jesus verkeer het, wat hulle lewe aan U toegewy het en gevra het, dat U hulle sal gebruik as getuies van U woord. Dat U hulle deur hulle lewe, deur hulle dade, deur hulle woorde, deur hulle pen, deur hulle boodskappe, sal gebruik om mense te bereik. En wil u die een wees wat daardie mense sal oortuig? Ons werk is nie, Here, om mense te oortuig van die waarheid nie. Ons bring hulle na u toe en u gaan met hulle werk deur u Gees, deur u woord, deur watter middel u ook al gekies het. Here, dankie dat ons kan deel wees daarvan. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Ek bid dat die Here vir u sal seën in die res van hierdie Sabbatdag, en as u later 'n diens gaan kyk of gaan deelneem aan 'n bespreking ernstiger, mag die Here gee dat daar ook vreugde in sal wees, en dat dit sal bydra tot die aanbiddingsuur op die Sabbatdag. Die Here seën vir u. Amen.